Goeiedag geliefdes, Prof Aubrey, JR MTS, hier val oor van Vanderbijlpark, die Gauteng provinsie. Het jy ook al gevoel dat wanneer jy met die Vader praat, weet jy nie meer om te praat nie. Jy voel of jy so de mekaar gesels, asof net niks reg werk nie. Jy voel dat wanneer jy jou woorde opdra aan die Vader daar in die hemel, dat dit so eintlik so de mekaar is, sonder enige orde. Maar het jy geweet, maak nie saak hoe jy dit deursit nie, hoe die woorde van jou uitgaan nie. Jou almagtige God en Hemelse Vader vat jou woorde en hy rangskik dit tot sy wil. Jy weet, soos 'n lig wat in ons harte aangaan, antwoord hy ons dan. En dan sien ons maar, ek en jy, sy hand en sy werke in ons lewens, hoe dit werk, né? Inteendeel, elke dag haal ek en jy asem. God hou ons elke dag sterk. Ons loop ons nie meer so slawe rond nie. Gebroke, vervalle. Ons loop rond soos konings, soos wat God ons bestem het. Konings, ons is sy kinders, sy koningskinders hier op aarde. Die Vader roep jou en my. En ons is nie genooi nie, geliefdes, met daai roep nie. Nee, ons is gekoop. Ons is duur gekoop deur die bloed van Christus Jesus. En daarom die Vader se liefde en genade is genoeg vir my en vir jou om hoogtes te bereik wat ons gedink het onmoontlik. So kom, soos 'n duif, soos 'n arend, soos 'n voël, kom ons sprei ons vlerke en ons laat uit die Heilige Gees ons skep. Kom ons vlieg. Ja, kom ons vlieg inderdaad op die gees van die Heilige Gees. Daai wind van die Heilige Gees. Nou elke keer wanneer jy weer voel hoe die wind opkom en hoe hy waai so in jou blaaie, vat dit as die Heilige Gees wat jou oplig soos wat jy jou vlerke sprei. Wat 'n wonderlike gevoel is dit nie. Geliefdes, onthou, vir God is niks deur mekaar nie, want hy vat dit, hy rangskik dit in sy orde, nie my en u se orde nie, maar in sy orde. Nou ja, tot volgende keer. My nommer 076 479 7517. Shalom.